Ons gaan saam lees uit Johannes 2, die Evangelie van Johannes, hoofstuk 2. Ek luister aan die dag na 'n inbelprogram op die draadloos. Dis nou die radio. En die thema van die inbellerij is, wat is die sin van die lewe? Nou toe die omroeper nou dit aankondig, toe sê hy, hy wil nou net aan die begin sê, moet nou nie hiervan een godsdienstprogram maak nie. Moet nou nie vir my van Jesus kom vertel nie. Ek wil nou weet van hierdie lewe. Hierdie is nie een godsdienststasie nie. Hierdie is nie een godsdienstprogram nie. So kom ons hou godsdienst nou net bykie uit die prentjie uit, want as iemand nou net vir my sê, die hiernamaals is een beloning op hierdie lewe, dan is het ander dagse ding. Ek wil weet wat gebeur nou in hierdie lewe, en wat is die doel van hierdie lewe. Nou dis interessant hoeveel mense in elk geval godsdienst ingebring het, as hulle nou oor die sin van die lewe wil praat, of as hulle teen Christenskap wil praat, so het een vrou selfs ingebel en dramatisch gesê, sy verstaan nie hoekom een God van liefde sy kinders stuur om hulle weer dramatisch te red nie, na hierdie wereld toe nie. So, daar is baie vraag oor dinge wat nie sin maak nie. Nou, ons lees in Johannes 2 vanmôre. Nou, as ek sê Johannes 2, as jy al voorheen die Bybel gelees het, dan sal jy onthou, Johannes 2 gaan oor drie dinge, daai hoofstuk. Die belangrikste en die bekendste waarvoor Johannes 2 bekend is, is natuurlijk die huwelik in Kana, waar water en wijn verander is, en wat ook die eerste wonderwerk is, wat Johannes beskryf. En dan gaan Johannes 2 ook oor die reiniging van die tempel, Jesus wat die tempel kom reinig het, en daarna ook minder bekend, sy aankondiging oor die afbreek en die opbouw van die tempel. Nou, water en wijn by huwelik wat swak beplan is, wil sommige vroom ouens sê, dis dalk 'n wonderwerk wat selfs 'n bietjie onnodig is. Maar dan, as hy sê die tempel afbreek, dan vra die mense vir hom 'n wonderteken, maar hy gee nie 'n wonderteken nie. Nou, dit is nogal interessant, daar waar hulle dit nie regtig gevra het of verwag het nie, want die wyn is op. Wie dink nou aan 'n wonderwerk? Maar daar word hom vra, hierdie ding wat hy sê van die tempel afbreek, doen vir ons iets besonders, laat ons nou die gesag kan sien, en dan doen hy dit nie. So, kom ons kyk, die einde van Johannes 2, so sterkie, wat baie mense mislees, want dit is nou nie hierdie belangrike goed van die water en wijn of die reiniging van die tempel nie, die einde van die hoofstuk. Terwyl Jesus vir die viering van die paasfeest in Jerusalem was, het daar baie mense tot geloof in hom gekom toe hulle die wonderteken sien wat hy doen. Maar hy het hom nie op hulle verlaat nie, omdat hy geweet het hoe hulle allemaal is. Hy het nie nodig gehad dat iemand hom iets van die mens vertel nie, want hy het self geweet hoe mense is. Daar was 'n man met die naam Nikodemus. Hy het aan die party van die Fariseërs behoort en was 'n lid van die Joodse raad. Een nag het hy na Jesus toe gekom en vir hom gesê, Rabbi, ons weet dat u 'n leermeester is wat van God af gekom het. Want niemand kan hierdie wondertekens doen, wat u doen, as God nie by hom is nie. Daarop sê Jesus vir hom, dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Nikodemus vra hom toe, hoe kan 'n mens gebore word as hy al 'n ou man is? Hy kan toch nie 'n tweede keer in sy moeder se skoot kom en gebore word nie. Jesus het geantwoord, dit verseker ek jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy nie in die koninkryk van God kom nie.
Nou die eerste stukkie oor die wonderwerke, as daar staan, baie mense het tot geloof gekomen om, op grond van die wonderwerke, maar hy het hom nie eindelijk aan hulle gesteer nie. Is wonderwerke dan nie belangrik? Jesus het hom nie gesteer aan die menigtes wat tot geloof gekom het nie. Selfs ook die disciples in 2 vers 11, net een paar versies voor dit, sê, na hulle hierdie wonderteken gesien het, het van hulle tot geloof in hom gekom. En na toe hy gevra is vir een teken, het hy dit nie gegee nie. So tekens is nie net sommer net op aanvraag beskikbaar nie. Dit lyk ook nie vir my wonderwerke was, sy doel was om mense te beïndruk nie. Want ons lees een paar keer, en duidelik na die vermeerdering van die visies en die brood, dat toe hy nou sien, staan daar in 6 vers 15, Jesus sien dat hulle met geweld wil kom koning maak, het hy verder die berg opgegaan. Hy alleen. So gewildheid was nie in sy raamwerk nie. Die water en wijn verander het hy in elk geval ook nie voor die mense gedoen nie. Nie eens voor die ceremoniemeester nie. So wonderwerke het ook nie dieselfde patroon gevolg nie. Selfde dan nou toverwoorde gehad nie. Verskillende tye gebeur, verskillende plekke. Soms was die persoon nie eers teenwoordig nie. Baie wonderwerke is nie eens opgeteken nie, sê Johannes. So wat is dan die doel van wonderwerke? Na genesings in 5 vers 24 sê hy, wie luister na my en glo in hom, het die lewe. 5 vers 41, 42, gaan het vir hom nie oor die verwondering van die wonderwerk nie, maar het gaan oor eer vir hom en eindelijk liefde vir die Vader. In die einde van die evangelie, hoofstuk 20, word die rede eindelijk opgesom. As hy sê, so dat hulle kan glo, dat hy die Seun van God is. En dan sien het ook in die woorde van Nicodemus, wat die kerkleier was, wat sê, mens kan nie hierdie goed doen, as God nie teenwoordig is nie. In Lukas 5, as hy die verlamde man genees, en die fariseers kritiseer hom, omdat hy eers gesê het, jou sonde is vergewe. Hulle kan dit nie eens doen nie, net God kan dit doen, en hier kom en hy sê die woorde, en hulle klam aan daaroor, dan sê hy, wat is die makkelijkste om te sê, jou sonde is jou vergewe, of om vir 'n verlamde man te sê, staan op en loop. En toe doen hy dit. Sê hy vir hom, staan en nou op en loop. En so dit loop hand aan hand hier die groot woorde met die wonderwerk. Die eerste rede vir wonderwerke is ter staving van die Griekse woord is ego eimi, wat beteken ek is. En dan wat het God vir Moses gesê? Toe Moses vir hom by die bos vraag, wie sal ek vir die volk sê, stuur my, toe sê vir hulle, ek is, het jou gestuur. Die woord Yahweh het jou gestuur. En 7 keer in die Johannes evangelie, sê Jesus, ek is. Almal is bekend, ek is die brood van die lewe, ek is die lig vir die wêreld, ek is die ingang, ek is die goeie herder, ek is die opstanding in die lewe, ek is die weg in die waarheid in die lewe, en ek is die ware wynstok. Nou, daar is 'n groot verskil om te sê, ek is, en ek weet van, ek ken. Hy sê nie, ek ken die goeie herder, of ek vertel julle van wat is die weg in die waarheid in die lewe nie. Hy sê, ek is. Vertel julle nie van die opstanding nie, ek is die opstanding. Nie, ek gaan opstaan nie, ek is die opstanding. En dit is gesê, lang voor die werklike opstanding gebeur het. Die groot verskil tussen ek ken en ek is. Julle storie vertel van die komponis Frans Liszt, wat baie mooie muziek gemaakt het,
Maar in die story wordt verteld dat Frans Liszt was een beetje van een. Hij was een beetje van een perewaaier, een beetje vol van hemzelf. En hij zou een dag bij een muziekwinkel voorbij lopen. Nou, hij heeft nooit bij een muziekwinkel voorbij gelopen zonder om in te gaan en iets te spelen op een of ander instrument. En dan ook zomaar zo'n lesie of een lesing te geven over muziek. Maar stap hij toe die dag bij die muziekwinkel voorbij. En hij hoor iemand is bezig om op die klavier te spelen in die winkel. En hij is toen er al in. En hij staan so achter die ou en hij luister en hij dacht, hierdie ou ken sy story. Hij is bezig om hier een werk van Chopin te spelen. En hij ken redelijk sy story. En toe die ou nou klaar gespeel het, klap Frans vir hom hande. En hij sê vir hom, joh, jy ken het klavier hoor. Nee, ek bewonder jou dat jy hierdie werk van Chopin sommer so nog uit jou kop het ook speel. Maar kan ek jou raad gee? Daai middelste gedeelte, ek ken vir Chopin, hy sou dit een bietjie stadiger en een bietjie sagter wil gehad het. Sê die ou, dit is interessant, baie dankie. En Frans Liszt sê vir hom, ek is Frans Liszt, aangename kennis. Hy staan op en hy sê, ek is Frédéric Chopin. Nou, dit is nou precies die verskil. Tussen ek ken, ek weet van, ek vertel jou van, of ek is. En as Jesus sê ek is, dan bewys hy dit met wonderwerke. Die ander rede vir wonderwerke is dat Jesus ook sy passie en sy liefde vir mense daarmee gedemonstreer het. Want die werke gaan allemaal oor een vorm van herstel, een vorm van genezing, van voorziening van basisse behoeftes, en hy het mense geken, hulle geloof, hulle ongeloof, hulle liefde en hulle haat, hulle pijne, hulle vreugdes, en meer as die goeie dinge wat hy vir hulle kon doen, het hy hulle gegaan, het hy saam met hulle deur hulle pijne gegaan, saam gelag, saam gehuil, saam gelewe. So dit het gegaan oor een diepte verhouding en dis een geskenk. En nou die gevaar met een geskenk is altyd, is jy liever vir die geskenk as vir die gewer van die geskenk. Jesus, ons gaan presente kry met Kersfees. Ek gee nie om wie gee hulle vir my of waar kom hulle vandaan nie. Ons gaan presente kry. So dis eintlik 'n baie eenvoudige vraag, maar iets om oor te dink. En ons kan bid vir 'n wonderwerk, want hier het ons nou 'n wonderwerk nodig, Here. Maar het ons 'n saak met die gewer? Het ons regtig 'n saak met waar dit vandaan kom? Huwelike en verhoudings lys kan breek. Want het gaan baie kere oor wat kan ek hier uitkry in plaas van wat kan ek hier insit, wat is my bydra, wat is my rol in hierdie verhouding. En so ook kan ons dalk met ons verhouding met die Here maak en wonder wat is hier in vir my. Die wyn is op, Jesus maak nog, ons is dors. Mense lewe ook so makkelijk, hulle geloof hang af van wonderwerk. Hulle lewe van wonderwerk tot wonderwerk. As daar bietjie lanklaas iets wonderliks gebeur het, dan taan hulle geloof. Maar wonderwerke is nie geloof nie. En wonderwerke is ook nie 'n verhouding nie. Hierna ons tekstvers het ons nou verder gelees, hoofstuk 3 begin met die vertelling van Nikodemus se vraag. Die vraag oor wedergeboorte. Hy het dit nie gevra nie, die antwoord het gekom en gesê, jy moet weergebore wees. Jy moet in die gees
wedergebore word. Wat beteken wedergeboorte? Dat is nog een term wat ons als christenen kan lekker noem en rondgooi. Wedergebore. Wat beteken dit om weergebore te wees? My kort definitie is, wanneer jou geestelike lewe, wanneer jou geestelike verhouding met Jesus Christus vir jou net so werkelijkheid is, as hierdie romantiek om jou rechterduim. Wanneer jou geestelike lewe vir jou net so werkelijkheid is, soos jou fysische lewe, dat daar nie meer twyfel daaroor is nie, dan is jy in die gees gebore. En dan sal jy ook ophou met een selfgesentreerde lewe, want die gees lewe in jou, in die gees rig jou gedagtes, en jy is in gesprek, in verhouding met hom. En net Godse gees bewerk dit ook, maar het help as jy hom soek. Ons kan hom weerstaan. Ons kan so vol wees van onszelf, of ons eie gedagtes, of ons eie oplossings. Die gees bewerkte, die misdadiger aan die kruis langs Jesus, het nie tyd gehad om sy geloof net te bewys in die wonderlike dinge wat hy nou vir die Here sou doen nie. Want hy is net daar van die kruis af, is hy die ewigheid in. Die groot ding is, die ewige lewe en 'n pad met Christus het daar aan die kruis vir hom 'n werklikheid geword. Daar het 'n geboorte plaasgevind, dat Christus die enigste weg is. Jesus het baie antwoorde gegee, wat nie dadelijk verstaan is nie. En vers 22, net voor die versie waar ons begin lees het, sê vir ons, dat baie goed sou eers na sy dood verstaan word, nadat die gees in mense begin werk, nadat die mens die volle prentjie gesien het. En ons is nou al duisende jare daarna, en ons ken die volgende volle prentjie uit ons kop uit. En nog, as ons nie gaan sit en fokus en soek na die gees van die Here nie, loop ons dit nog steeds vandag nog mis. Intense pad om met hom te loop, sal ons dinge laat ervaar, en sal ons verlig word deur die werk van die gees. So, waarin is die sin van die lewe vir jou? Is ek nou hier op die 2 januari van 2022 vir jou vraag. Kyk vorentoe die jaar, waarin is die sin van die lewe vir jou? Waarom gaan dit vir jou elke dag? Wat wil jy hê moet gebeur as jy wakker word? Gaan dit oor gewildheid of selfverryking of finansies, eie eer? Die dag met die radiodebat wat ek toe nou na gesit en luister het, is daar nou soveel goeders genoem in hierdie gesprek wat nou nie godsdienstig mag wees nie, wat nou sin aan die lewe gee. En feitelik vir elk een van die voorbeelde kon ek in my beperkte mensekennis iemand noem wat dit oorvloediglik het en bitter ongelukkig is. So, die sin van die lewe is nie in groot fanfares of show business of lang swaar tradisies nie. So waaroor gaan dit regtig? Dit gaan in basis oor 'n geestelike weergeboorte in die gees. Beteken 'n lewensverhouding met die lewende God. En as ons sê, hoe is dit moontlik, dan vra ons eindelijk net nog 'n vraag, precies wat Nicodemus, 'n groot kerkleier, vir Jesus kon vra, hoe op aarde is dit moontlik, en Jesus sê vir hom, op aarde is dit net moontlik, deur die gees, wat dit vir ons duidelik maak. In Moses se tyd het hy 'n koperslang opgehang, en die wat in God geglo het, en na die slang gekyk het, het gesond geword. In ons tyd het Jesus sy seun, het God sy seun aan die kruis opgehang. En na wedergeboorte begin jy al meer besef wat die woorde beteken. God het die wêreld so lief gehad, dat hy hom een geleentheid gegee het.
enigste seun beteken enigste kans, enigste geleentheid, daar is nie nog 'n seun nie. So dit gaan oor 'n persoonlike verhouding met die lewende Here Jesus. En ons kan saamlik oor Christelike beginsels, Christelike sedelike norme, godsdienst en die onderwys, en al hierdie goeders is verskriklik belangrik. Dis waar. Maar dit is alles, alles en hoe vroom dit ook al lyk, is alles sinneloos, as daar nie 'n verhouding met Jesus is nie, as daar nie 'n geestelik geboorte plaasgevind het nie. As dit nie gebeur nie, is ons net besig met nog 'n godsdienst. Ek het nou die dag 'n belangrike vraag gehoor, wat iemand vra, is jy religious of is jy spiritual? En dis 'n vraag waaroor ons baie mooi moet dink in die kerk. Want al hoe minder mense val, nee, moet dit nou reg sê, al hoe meer mense stel belang in religion, in godsdienst, maar daar is baie op die mark, daar is baie moontlikhede. Maar om regtig gees vervul te wees, kos 'n verhouding met die Here. En dit kos, dat ons baie, baie oop moet kyk na menslike behoeftes vanuit 'n geestelike, met 'n hoofletter, perspektief. Die persoon wat die opmerking op die radio gemaak het oor die sinneloosheid van God wat nou sy mense stuur net om hulle later weer dramaties te red, ek dink die persoon het hom nog net nie in 'n ware disipel van die Here vasgeloop nie. Want dit is waar dinge verander, wanneer ons blootgestel word aan die lewe. En as kinders van die Here, is ons die wêreld se blootstelling. Nie net ons wat blootgestel word nie, maar ons moet mense aan die Here blootstel, want hy lewe in ons. Geliefdes, as ek eendag my Here ontmoet, en hier stap hy na my toe met uitgestrekte hande, wat gaan ek vir hom sê? Jo, ek was gereeld in die kerk. Ek kan nog vir hom sê, ek het gereeld gepreek. Ek het gereeld die woord gebring vir mense. Ek het gereeld geld gegee. Ek het gekollekteer. Weet jy hoeveel koeksisters het ek gebak vir die kerk? Wat gaan ek vir hom sê? Die diepste sin van die lewe gaan nie oor wonderwerk nie. Lewe ek vanuit my verhouding met hom. As ek hom ontmoet, gaan dit vir my 'n groot verrassing met 'n vreemdeling wees? Of gaan dit wees soos iemand wat ek lankal ken, wat ek die voorreg het om nou in sy teenwoordigheid te wees? Die sin van die lewe begin nie in hiernamaals nie. Dit begin met die ewige lewe. En die ewige lewe begin ook nie as ek doodgaan of in hiernamaals nie. Ewige lewe begin wanneer ek in hierdie verhouding met die Here Jesus geestelik gebore word. Dan is ek reeds deel daarvan en ek sal reeds die liefde en die vrede begin ervaar. Jy sien, ons loop baie maklik soos 'n priester en 'n leviet verby, maar ons moet maar weer Samaritaan word. Want dis in die gewone dinge waar daar kontak kom tussen mense. Dis daai hand van vriendskap op die ou langs jou, of wat jou kollega by die werk is en of wat 'n kind by die skool is. Daai hand van vriendskap op 'n ou se skouer. Saam opgewonde raak oor die buurman se kind se skoolprestasie.
saam bly word oor dinge wat oor mense bly is, saam huil oor dit wat oor mense treur, oor ander se verlies. Is om te verstaan, is om te hoor, is om te luister en regtig belang te stel. Ook oor kultuurgrense heen. Soek die sin van die lewe op geen ander plek as in jou verhouding met hom nie. En jy sal iets hê om aan te gee. Amen. Here, dankie dat u ons lewens kom sin gee het. Here, sonder u sou hierdie wêreld maar 'n sinnelose bestaan en 'n sinnelose geveg om oorlewing gebly het. Maar Here, ons bely dat ons dit baie kere daarna toe vervlak. Veral as omstandighede ons oorweldig. Veral as die prentjie begin donker lyk in hierdie wêreld rondom ons. Veral as ons na 'n nuwe jaar kyk en dalk is daar besighede wat wonder wat gaan COVID met ons maak hierdie jaar, die wat nog oorleef? En dalk is daar donker prentjies van gesondheid of wat ook al wat voor lê, Here. Here, help ons, herinner ons dat as ons by die Bobbejaan agter die bult gaan kuier, dat dit te alleen kuier is, want die is nie daar nie. Die is hier by ons vandag en nou. Help ons, Here, om in hierdie jaar ons hand na u toe uit te steek. Die pad saam met u te loop. Te kyk soos u kyk. Ja, Here, en dalk 'n paar wonderwerke beleef wat u doen. Here, vergewe ons as ons rondkyk en verboureer trap. En herinner ons deur u Gees net met voetag sagte tik op die skouer dat u nog daar is, dat u met ons op pad is, soos wat u beloof het. Seën ons gemeente, Here, elkeen wat nog rondry, wat nog op vakansie is, elkeen wat nog ontspan, en elkeen wat op pad terug is, Here, sodat ons nie net weggaan van mekaar of van 'n plek of nie, maar dat ons nooit van u af sal weggaan nie. Maak ons sterk in die geloof in hierdie jaar wat op ons wag, in Jesus naam. Amen.